Lamb Champs Ride 2024, a Hampshire Down. Okay, wat is hierdie skaap? Hoe proe hy? So, ja, ons doen nie gewoonlik 'n pas op hy skaap nie, maar dit is nou 'n draw hier, dit is nou 1 en 7, nê. Kijk, hier is nou raai spreek woordelike ding van goeie goed is skaars, nê. Dis seker hoekom die Hampshire Down so lekker is, want hy so skaars. Presies. En die Elise, vir jou gaan dit met julle. Goed om jou, Andrei. Nee, rustig so. Julle twee is nou al weet, deel van Lamb Champs af, hoe jy net nou gesê, jy het al elke minuut van Lamb Champs af deelgeneem van die heel begin af, nê. Ja, ek is al bekommerd, ek gaan my hele kudde uitslag op die einde van die dag, maar dit bly lekker. Die atmosfeer, die teenwoordigheid en alles bly lekker. Ek sou elke keer weer deelneem. Nou, sê gou vir my, nee. Want jy het nou twee Hampshire Downs. Ek neem dit dis die skaapie agter julle, nee. Ja, daai is ons ram. Hoekom 'n Hampshire Down? Kom ons begin daarso. Andre, ja, ek het al op 'n vorige geleentheid ook gesê dit maak hulle anders. Hulle is gehard, hulle het swart pigment, swart hoewe. So hulle pas maklik aan. Hulle sukkel nie met daai tipe van siektes as gevolg van daai goeters nie. En ja, hulle kry steel baie lekker. Hulle is baie gehard en hulle is vrugbaar ook. Dit is die belangrikste eienskap van hulle. Hulle sukkel nie om hulle kleintjies groot te maak nie en tweelinge en drielinge is algemeen by hulle. Ek kyk ons het net nog gekyk na daai ander karkas, nê, die nommer 1 karkas, nê. En ek weet nie het sy hom gevat nadat jy klaar geslag het nie, wanneer het sy besluit watter een is haar en nie. Ja, hulle sê mos jy kry nie 'n kwaai vrou nie, net 'n bang man. So ek moes maar luister en toe gee ek maar vir haar. Sê gou vir my, want hy het geklassifiseer as 'n 4 uit 5, nee? Ja, vir bouvorm. So dit was 'n A3 gewees, 4 uit 5 bouvorm, al daai goed. Ons het hom nogal so gestaan en kyk, dis soos hy kon net so wel 'n 5 gewees het, ja. Actually. Nee. Maar is dit in die rent deel van die Hampshire Down dat hy so uniformig is, of is dit 'n kwessie van julle het die goed maar geselekteer ook so met die tyd? Kyk, jy selekteer en dis waartoe jy wil werk. Dis baie maklik om 'n uitskieter dier te kry. Dit is baie maklik. Die groot ding is om oor 'n klomp diere, daai eenvormigheid te kry. Dit is waarna ons streef. Ons wil 'n klomp hê wat presies dieselfde lyk. En dis waarmee ons nou doenig is of mee besig is om hulle so eenvormig as moontlik te kry. Elise Marie, wat is skaap is die lekkerste? Wat is die myne? So, in jou kop is hierdie nie 'n draw nie. Ons het nou gesê 1 en 7 draw hierso, nê. So nommer 1 ben. Nommer 1 altyd. Ek julle net wys hoe lyk die skaap. Okay, baie lekker deel van die dag. Noem hierdie 'n bietjie. Wat is jou naam? Sefiso. Sefiso. So blijkbaar was daar 2 mense wat die Smart Shopper kaart gevind het by die Smart Shopper stand. Kan julle 2 af die nek voor in te kom? Luister, en dan wil ek nog 3 mense hê wat kom saam. Daar is definitief nie. Maar jy moet, dan sê kom jy sommer jy mooi gecheer word. Jy moet 'n Smart Shopper kaart hê. Ja, ek hoop nou net die ouens wat die punte gee stem ook saam met jou. Ons sal maar sien wat hulle doen. Ons sal ons sal definitief nie vir julle prys kry as jy loop. As hulle nie so besluit het nie, het hulle nie daai stuk geëet wat jy geëet het. Sê gou vir my, as jy nog sien toe belangstel om die skaap in die ander te kry, want agter die paviljoen ek het nog net I'm sure down nou. Wat 3 of 4 keer in my lewe gesien en dit was elke keer op Blackchat. Ja. Nee. Ja, kyk, ons is op Facebook ook. Zorro Hampshire Down. Jy kan kyk daarso. Ons hoekom Zorro boerdery nie, maar ja, toe maar. Ja, dit het maar gekom met 'n ram wat ek gekoop het. My heel eerste ram se naam was Zorro geweest en dis waar ons op die naam gekom het om die stoet te maak. Om Zorro te noem, ja. So, jy sê Zorro, Hampshire Down. Ja. Op Facebook. Dis hy. Hulle kan ons by julle uitkom. Van daar af kan ons gesels en dan kan ons kyk hoe kan ons hulle help met ene dat hulle ook dieselfde gehalte proe wat jy vandag geproe het. Hy klink vir my nou weer plat. Ek is eerste in die tou. Right, dankie baie. Okay, soos hulle sê. Hampshire Down se van Zorro, Hampshire Down en soek hulle nou daarso op Facebook. Annelie, Annelie, Annelie. Annelie, Annelie.